mag elke woord wat uit mijn mond komt wees soos hierne. En mag gedagtes uit mijn hart wees soos die moordo. Elk onuitgesproken woord, elke zaak wat ik bedink, mag dit aangenaam en sinvol wees voor die aangesig, o Heer. Want is my Goeiemôre. Ek is hier
Jy is hier, God is hier, en saam is ons in sy teenwoordigheid. Baie welkom by Witfonteinse geloofsgemeenskap hier aanlyn. Net so vriendelike versoek voor ons begin, maak vas jou veiligheidsgordel vir vandagse boodskap. Ja, dis waaghalsige gebed, gevaarlike gebed nommer 6, wat jy in jou geloofslewe kan bid. Ja, vandag is reeds aanlyn erediens nommer 75, en ons bid nog steeds na 6 weke ons gevaarlike gebede. Nou, so gepraat van gebede, ek is aangegryp die afgelope paar dae deur Jane Marsweski, of soos sy haar verhoognaam, stage naam dan gebruik eerder, sy verkies die naam Night Bird, wat nou onlangs op America's Got Talent, 'n goue buzzer van Simon gekry het. Sy is 'n tingerige vroukie, duidelik uitgeteer deur die kanker, en sy verskyn op die verhoog en sing 'n lied wat die trane spontaan oor jou wange laat rol. Die refrein van die lied is so vertroostend, iets okay, iets okay. Sy beskryf haar eie lewe in hierdie lied, en sy bemoedig haarself met hierdie woorde, iets okay, iets okay. Sy het die skare en haar beoordelaars weggeblaas met die volgende sterk lewensmotto in die onderhoud na die lied, toe sy sê, "You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy. You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy." Ek het die skakel van die YouTube video op Witfontein se Facebookblad, asook 'n deel van haar blog wat sy deel oor haar lewe geplaas, sodat jy dit kan gaan navolg, bietjie kyk daarna as jy dit nog nie gesien het nie. Gaan kyk na daardie emosionele gelaaide oomblik wanneer sy die lied sing iets okay en gaan lees ook op haar blog hoe sy die agtergrond van haar lewe beskryf. Nou, Jane se lewensverhaal lei dan vandag ons laaste waaghalsige gebed in. En ek wil graag 'n deel van dit wat sy op haar blog skryf met jou deel, want dalk vertel Jane iets van haar lewe wat dalk langs jou lewe kom parkeer, sodat jy ook dalk net aanklank vind hoe sy God gevind het in hierdie uiters moeilike tyd van haar lewe. Dalk kon sy gesê het, "Ek voel gebreek." Sy sê op haar blog, "I don't remember most of autumn because I lost my mind late in the summer and for a long time after that I wasn't in my body. I was a light bulb buzzing somewhere far. After the doctor told me I was dying, and after the man I married said he didn't love me anymore, I chased a miracle in California and 16 weeks later, I got it. The cancer was gone. But when my brain caught up with it all, something broke. I later found out that all the tragedy at once had caused a physical head trauma and my brain was sending false signals of excruciating pain and panic." Ja, sy skryf verder en ek vertaal dit soos volg. Sy sê, "Ek het 3 maande spandeer gestit teen die muur van die badkamer. Die nagte wat ek nie kon slaap nie, het ek in die bad gelê soos 'n insek, terwyl ek na my eie refleksie gestaar het in die blinkkraan. Ek het opgegooi tot ek leeg was. Ek het opgerol onder my kamerjas op die badkamerteels. Die badkamervloer het my wegkruipplek geword, waar ek kon gil en skree en kon lelik wees, waar ek kon huil en spoeg en eindelaas aan die slaap raak. Gelukkig om te slaap, selfs met my kop op die toilet. Ek het nou al 3 keer kanker gehad en ek is skaars 30 jaar oud. Daar is tye wanneer ek wonder, wat het ek gedoen om so 'n lewe te verdien? Ek vrees soms dat wanneer ek sterf en God ontmoet, dat hy vir my sal sê, ek het hom teleurgestel of ek het vir hom aanstoot gegee of ek het hom gefaal. Miskien sal God sê, jy het nooit die les geleer nie of dat ek nie dankbaar genoeg was nie. Maar een ding weet ek verseker, hy kan nooit sê dat hy my nie ken nie. Ek is God se downstairs neighbor," sê Jane. Sy buurvrou hieronder wat op die plafon slaan met die besemstok. "Ek is elke dag voor sy deur, soms met verskonings, ander kere met geskenke, ander kere vrae, eise en versoeke. Partykeer gebruik ek my sleutel onder die mat om myself in te laat.
Ander kere sal ek hier buiten, totdat God self die deur vir my oopmaak. Ek het hom al uitgeskel as 'n bedreur en 'n leenaar en ek het dit bedoel. Ek het al vir God gesê ek wil doodgaan en ek het dit bedoel. Trane het die enigste gebed geword wat ek ken. Trane rol oor my wange en drip af teen my voorarms. Hulle val grond toe soos wat ek uitreik na God toe. Hierdie is die gebede wat ek herhaal, nag en dag, sonsopkoms en sonsondergang. Noem my bitter as jy wil, dit is regverdig. Tel my onder die ouens vol woede, hulle wat siniese gedagtes het en hart is soos klip. Maar tel my ook asseblief onder die vriende van God, want ek het God in 'n skaars vorm gesien. Ek het sy uitasem gevoel, terwyl ek in sy skaduwee lê en ek gekies het om die boodskap te lees wat hy vir my in die teelsement geskryf het, ek is ook hartseer. As 'n verduideliking sou help, sou hy vir my een geskryf het, ek weet het, maar miskien sou enige verduideliking net 'n argument tussen ons losgemaak het en begin het, en ek wil nie met God argumenteer nie. Ek wil eerder net naby God wees, soos 'n kind in sy vader se arms. Ek herinner myself dat ek bid tot die God wat die Israeliete verlore laat wees het vir 4 dekades in die woestyn. Hulle het gesmeek om te arriveer in die beloofde land, maar die teendeel was dat hy hulle laat swerf het en vir hulle gebede beantwoord het wat hulle nie eers gebid het nie. Hy beantwoord vir hulle gebede wat hulle nie eers gebid het nie. Vir 40 jaar het hulle skoene nie verweer nie. Vuur het hulle pad in die nag verlig, terwyl het vir hulle hitte gebring het in die koue woestyn. Elke môre het God vir hulle genadebrood uit die hemel gegee, met die koelte van 'n wolkkolom teen die versengende son. Ek kyk hard uit na die antwoorde van die gebede wat ek nie gebid het nie. Ek kyk uit vir die genadebrood wat hy beloof het om vars te bak vir my elke môre. Die Israeliete het dit manna genoem, wat letterlik beteken, wat is dit? Dis dieselfde vraag wat ek vra oor en oor, manna, manna, wat is dit? Daar is genade hier iewers, maar wat is dit? Manna, wat is dit? Manna, wat is dit? Ek sien genade in die stowwerige sonlig wat die bome afets. Ek sien genade in my ma se skewe hande. Ek sien genade in die kombers wat my vriend vir my gelos het. Ek sien genade in die harmonie van die wind chimes. Dit is nie die genade waarvoor ek vra nie, maar dit is ten minste genade. En ek leer 'n nuwe gebed. Dankie. Dit is 'n gebed wat ek dalk nog nie heeltemal bedoel nie, maar 'n gebed wat ek sal herhaal totdat ek dit bedoel. Noem my vervloek, noem my verlore, noem my minagtend. Maar dis nie al nie, noem my ook uitverkore, geseend en gesog. Noem my die een aan wie God sy geheime fluister. Dis ek wie se maag gevul is met die brode van genade wat vir my verborge was. Selfs op dae wanneer ek nie so siek is nie, soms gaan lê ek in die middag son om te luister na God op die badkamervloer. Ek weet dit klink so 'n bietjie mal en ek kan dit regtig nie verduidelik nie, maar God is daar binne in die badkamer selfs nou. Ek het gehoor het word gesê dat party mense sê God kan nie gesien word nie omdat hulle nie laag genoeg kyk vir hom nie, en dit is waar. Kyk laar. God is op die badkamervloer, skryf Jane Marsweski, alias Nightbird. Ja, verlede week het Janine ons gehelp om die waaghalsige gebed te bid. Deurgrond my, o God, toets my hart. Kyk wie ek is en vat my en lei my op die beproefde pad. En baie van julle het laat weet dat dit gemaklik vir julle 'n ankerboodskap in julle lewe kan word en wees. En die week voor dit was daar nog 'n ankerboodskap waarin ons lewens vasgemaak het, toe ons waaghalsig gebid het dat God ons moet stuur nadat ons aangemeld het met 'n moedige, kan jy onthou, Hineni, hier is ek, Here, stuur my, enige plek, enige tyd, ek is beskikbaar vir u, stuur my. Ja, voor dit was daar, Here, verander my, vorm my, maak my net soos u wil, en spreek, Heer. Is jy gereed vir 'n geestelike uitdaging?
Ons sluit vandag uitdagende reeks waaghalse gebede dan juist af met die zesde gevaarlike en uitdagende gebed. Want soos jy en ek weet, om Jesus te volg, het nog nooit beteken dat ek en jy kies een veilige en een gemakkelijke pad nie. Jesus het dan self gesê, in hierdie lewe gaan jy dit moeilik hê. Hy het sy eie lewe kan getuig van uitdagings, lyding, haat, pyn en spot. Nou die gebed waarna ons vandag kyk, gaan die meeste van ons dalk nooit ooit in ons ganse lewe bid of eers probeer bid nie. Maar as jy dalk die moed het, mag jy dalk net by verre die gevaarlikste, die uitdagendste en die waaghalsigste gebed bid van jou ganse lewe. Ek wil amper sê, dis die trappe van vergelyking wat ons gedoen het met gevaarlike gebede vandag, die gevaarlikste gebed. En ek wil vir jou sê, jy gaan net mooi niks van hierdie gebed hou nie. Baie van julle gaan eenvoudig weier om dit te waag om dit te bid. Dis nie jou algemene gebed nie. Dis nie gelyk aan jou normale, veilige gebede wat die meeste van ons bid nie. Dis nie vir een oomblik in lyn met die maklike weergawe van God sal jou lewe gemaklik maak nie. Die maklike gebede is ook nodig, ja, en is goed om dit ook te bid. Gebede is soos, God, hou my asseblief veilig, ek wil veilig wees. God, seën my, want ek wil asseblief geseend wees. God, help my om 'n maklike dag te hê, want die waarheid is eerlikwaar, ek wil nie enige ongemak ervaar nie. Ek wil nie gehinder of gesteer of vertraag word nie. Ek wil nie enige uitdagings, challenges trotseer nie. Met ander woorde, God, as jy regtig lief is vir my, asseblief gee asseblief vir my 'n moeitevrye dag. Daardie hassle-free dag met goeie kos, met al die verkeersligte wat groen is, net vriendelike mense op my pad, goed gemanierde, gehoorsame kinders, ja, Here, sodat ek gemaklik kan wees. Ja, vandagse gebed is nie 'n veilige gebed nie, nie vir een oomblik nie. Dis een van die gevaarlikste gebede, soos ons gesê het, want as jy dit bid, kan God dit net beantwoord, en jou met 'n groot frustrasie achterlaat. Jy kan ongemaklik raak, die lewe mag moeiliker wees, maar, hierdie gebed het die potensiaal om jou hart oop te maak vir die werk van God op so 'n manier dat het jou lewe vir altyd kan verander. Mag ek jou uitnooi vandag om saam met my hierdie waaghalsige gebed te bid, want om Jesus te volg het nog nooit beteken dat jy veilig gaan wees nie. Die gebed val nie goed op die oor nie. God, breek my. God, breek my. Was jy al gebroke? Het jy al gebrokenheid ervaar? My eerste ontmoeting in die kerk met gebrokenheid was toe professor Wally de Silva in 1995 my een aand uit die bloute geskakel het. Ek was so 3 maande al werksam in my eerste gemeente Wapatrand aan die ander kant van die stad, as 'n deeltydse predikant. So ek het nog sekuriteitswerk ook na ure deur die nag gedoen by dokters die Bison en Vernoot uit die Pataloe. Want jy sien, 'n trouring moes spesiaal vervaardig word in daardie dae, so ek moes hard spaar om dit te koop, so dat ek en Janine kon verloof raak. So daarom al die manure wat ingesit is. Oom Wally se oproep was baie duidelik. In Pretoria Noord, in die voorstede Wolmer en Dorandia, is daar 'n gemeentjie met die naam Witfontein wat baie sukkel. Sy woorde was in geen onduidelike terme nie. Die gemeente is 'n uitdaging. Sy terugslag op terugslag ervaar. Dit was asof hy vir my wou sê, Witfontein is 'n gebroke gemeente met al die eise en terugslag wat sy vra, met Dominee Dawie Smit wat baie siek was met kanker en selfs net 'n gebrek aan fondse was dit 'n gebroke gemeente. Witfontein se moraal was gebreek, so het baie lidmate begin wonder het, hoe gaan ons dit alles oorleef? Hoe gaan hierdie kerk se deure oop bly in hierdie tyd? Oom Wally het genoem dat Witfontein 'n dominee moet beroep en dat hy my naam gaan noem aan die kerkraad en dat ek so lank moet begin bid. En my hart het letterlik tot in my skoene gesak. Ja, letterlik 'n gebroke gemeente. Ek weet nie wat het my laat ja sê nie. Dalk was dit die hoop wat ek by al die Witfonteiners ervaar het, wat ek vinnig ontmoet het. Dalk was dit Oom Wally se bemoedigende woorde wat gesê het, maak nie saak wat jy gaan doen in Witfontein, jou seun,
dit zal een verschil maken. Wanneer zou ik aansteek bij hier die gebrokenheid en zelf gebroken uit die strijd moet tree? Is jij bereid dat God hier diep binnen jou met jou kan bezig raak, die hierdie gebed te bid, breek my, o God. Breek my, o God. Nou, ons gaan vandaag kijken naar twee verschillende verhalen uit die Bijbel, en wat so oulik is, die verhalen is rug aan rug in diezelfde hoofdstuk in Markus. Nou, dus as ware of dit twee uiterstes is van die lewe, die een karakter versus die ander karakter, en iets wat hulle in gemeen het, en iets wat hulle deel, iets van hierdie breek my. Nou, die een verhaal volg onmiddellijk op die volgende verhaal. Die eerste verhaal gaan oor, ja, een prostituut. Probeer om in die gedachte wereld van hierdie vrou te komen, want niemand in die eerste eeuw na Christus wou uit die vrye wil en kiese een prostituut wees nie. Niemand wou dit doen nie. Sou jy een prostituut wees, sou dit wees om dit leven vir jou die kaarte gedeel het, dat jy geen ander manier gehad het om jou kaarte te speel anders as op hierdie desperate manier nie. Prostituten is gehaat en geminag. Hulle was vol skande en skaamte. Wie het geweet wat hy daartoe geleid, dat hierdie vrou hierdie beroep moest volg? Dalk het die levenskaarte vir haar so uitgeval, dat sy enkel maas om het pa vroeg reeds dood is. Sy het geen ander inkomste kon genereer om die rekenings te betaal nie. Sy is misbruik dier mans. Verder was sy gehaat dier al wat een vrou is. Natuurlijk, soveel mans het haar net gebruik. Maar een dag het een man haar anders behandel. Misschien voor de eerste keer in haar ganse leven het een mansfiguur aan haar eer en respect betoon. Hy het haar met waardigheid hanteer en het haar oprecht en gepast lief gehad en het het hierdie vrou so getransformeer, haar so verander, dat sy om wou aanbid en dien op die mees opofferende manier wat sy haarself kon voorstel. En haar uitspattige handeling van aanbidding het al die ander wat het gesien het, skoon die mekaar gemaak. In Markus 14 vers 3 lees ons, Jezus was in Betanië in die huis van Simon die Melaatse. Terwijl hij aan tafel was, het daar een vrou gekom met een albaste vlees, echte, baie duur nardesolie. Kijk weer naar die vers. In die eerste plek was zij in die huis van Simon die Melaatse. Kom ons sê maar dan nou die geneeste Melaatse. Alle regdenkende mense sou wegvlug en die hasepad kies weg van die Melaatse af. Maar Jezus sou juist vriende maak met die Melaatses en hulle genees. Hierdie klink vir my amper soos die hedendaagse grappie. Maar jy sou kon sê, een rabbi, een Melaatse en een prostituut stap by die kroeg in. Het jy al so grappie gehoor? Ja, so jy het een leermeester en een Melaatse in hierdie huis, saam met een klompie van die ander disciples. En hier kom die ongenooide dame in met haar baie duur nardesolie, jy ruik haar op een afstand. Hierdie parfum was so waardevol, lees ons elders in die evangelies, dat het 'n jaarse loonis sou kos. Net so dat jy jouself kan voorstel, wat verdien jy in 'n jaarse tyd? Nou vat daar die waarde van 'n jaarse salaris, 'n jaarse inkomste en gee dit prijs en offer dit op in een handeling. Hoekom was hierdie nardesolie so waardevol? Eerstens, dit was skaars, moeilik verkrygbaar en gewone vrouwe het nie hierdie parfum gedra nie, want hulle kon dit nie bekostig nie. Wie het parfum gedra? Basies was dit 'n advertensie, 'n lopende een. As 'n dame hierdie parfum gedra het, het sy basies gesê wie sy was en wat sy doen vir 'n lewe en dat sy beskikbaar is. Hier is die prostituut met haar nardesolie wat 'n jaar se inkomste daar in die sak sou jaag en wat sê die res van die vers vir ons? Wat het sy met die vlees nardesolie gedoen? Sy het die vlees oopgebreek en die inhoud daarvan op sy kop uitgegiet. Lees dit mooi raak vandag. Gebreek en uitgegiet. Gebreek en uitgegiet. Dit is asof van die omstanders wil reageer in stadige actie. So in slow motion. Stop! Dit is so waardevol!
sou jy nie ook haar wou stop om die waardevolle nardesolie niet verkoos nie. Ek sou, as ek daar was, geef vir Jesus 'n druppel of twee druppels, maar niet die hele vlees nie. Ons kan die res verkoop en die wins verdeel, of soos van hulle dan voorstel in die tekst, ons kan vir die armes kos koop en hulle daarmee bystaan. Dis ten minste meer as 300 silver muntstukke werd. So hierdie offerhandeling was meer uitspattig as wat jy jouself sou kon voorstel. In essensie sê die vrou vir Jesus, ek gee vir u my hele lewe, alles sonder om terug te hou. Ek gee vir u die waardevolste besitting wat ek het. Hierdie nardesolie verteenwoordig my verlede en my toekoms. Met ander woorde, ek laat my verlede achter, my brood en my botter, en ek gee my toekomstige inkomste en al my spaargeld hiermee saam weg. Jesus, u was so lief vir my, dat ek die kostbaarste besitting wat ek het, sal oopbreek, wat my hele lewensonderhoud verteenwoordig. Ek sal dit breek en ek sal dit uitgiet in een onselfsugtige, selfs uitspattige oomblik van aanbidding. Gebreek en uitgegiet. Gebreek en uitgegiet. Dis die eerste verhaal. Die tweede verhaal, rug aan rug, volg direk na hier, die eerste verhaal. In hierdie verhaal het Jesus sy laaste ete saam sy disciples, hy is saam met sy naaste vriende weer aan tafel. En Jesus weet precies wat is op pad om te gebeur, dat hy sy lewe aan die kruis gaan gee. En dit is hoe Markus die verhaal vertel vir ons hier in Markus 14 vers 22. Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seun gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir hulle gegee met die woorde, neem dit, dit is my liggaam. Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en hulle het almal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle, dis my bloed, die bloed waardeur die verbond beseel word en wat vir baie mense vergiet word. Gebreek en vergiet. Gebreek en uitgegiet. My liggaam is gebreek vir julle en my bloed is uitgegiet vir julle. My vlees is gebreek in 'n handeling van aanbidding en ek gee dit alles uit, want ek gee vir u alles wat ek is en het. Gebreek en uitgegiet. Lukas rapporteer oor dieselfde verhaal, want hy was ook om die tafel by daardie geleentheid. Lukas vertel die verhaal amper net so, maar hy wys iets uit wat Markus nie raak gesien of nie raak gehoor het nie. In Lukas 22 vers 19 lees ons, toe neem hy brood, spreek die dankgebed uit, breek dit en gee dit vir hulle met die woorde, dit is my liggaam wat vir julle gegee word, gebruik dit tot my gedagtenis. Die ou Afrikaanse vertaling vertaal dit met, doen dit tot my gedagtenis, doen dit tot my gedagtenis. Ons neem brood en wijn of druiwesap en ons herdenk die Here Jesus se dood en sy opstanding uit die dood deur dit te doen. Doen dit. Die dit hier is om die Here se nagmaal te vier natuurlik. Nou party geleerdes reken dat doen dit kan meer as net die nagmaalhandelinge beteken. Wanneer Jesus sê doen dit, kan dit dalk ook beteken soos wat Jesus se liggaam gebreek is en soos wat sy bloed uitgegiet is, doen ons ook natuurlijk die ritueel van nagmaal. Maar nie net die ritueel nie, ons leef ook, soos die Here Jesus geleef het, het ons ook lief, soos wat Jesus lief gehad het. Ons moet aan onsself dagelijks sterf, sodat ons vir die Here se heerlikheid kan leef. So as die evangelie sê, doen dit, wat as dit miskien bedoel, dat Jesus sê, moet nie net die handeling uitvoer om te onthou nie, maar mag jy ook gebreek en uitgegiet word op so 'n manier, selfs soos wat Paulus gesê het, ek word uitgegiet soos 'n drankoffer, alles wat ek het en is, is vir God se heerlikheid. Paulus sê dit daar in 2 Timoteus 4 vers 6, wat my betref, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, die tyd van my dood is voor die deur. Gebreek en uitgegiet. Gebreek en uitgegiet. God sal jou breek. So ek het begin amper 26 jaar gelede in hierdie gebroke gemeentietjie.
En God was voor ons goed en het ons gezien met absolute eensgezindheid, samenwerking wat voor niks zou terugstaan of schrik niet. Die Heere het altijd net op die rechte tijd en plek leiers en rolspelers en mentors en impactspelers gestuur om hier een verschil te maken. Wanneer jy gebreek is, gee jy niet te ernstig om wat ander van jou denk nie. Vraag maar vir hulle wat al gebroken was. Vraag maar vir Nightbird by wie ons vandaag begin het. Vraag maar vir Witfontein wat uit die stof opgestaan het saam met die Heere. As ek vandag terugkijk, kan ek nie anders daas om te sien dat in en deur Witfonteinse gebrokenheid, hoe hierdie klompie mense wat gewoonlik in hierdie kerk kom sit, 'n kerk geword het nie. Daar was so baie plek waar mense gebreek was en juist hier ons gebrokenheid vind ons elke keer vervulling in God. Het ons met God en met mekaar op 'n dieper vlak begin konnekteer. Het Witfontein nie dit ervaar oor die laaste 2,5 dekades nie. Iets het verander en was anders. Ons het begin om kerk van Jesus te word en te wees. Want hier was ons al saam 'n paar keer saam gebroken. Hoor baie mooi. Ons beïndruk mense met ons sterkpunte en ons vaardighede, maar ons konnekteer ten diepste deur ons swakpunte. Kom ons stel het so, ons mag mense beïndruk met ons sterkpunte, maar ons konnekteer op die diepste vlak, ons maak kontak deur ons gebrokenheid. Ons mag mense beïndruk met ons sterkpunte, maar ons konnekteer op die diepste vlak, ons maak kontak deur ons gebrokenheid. Dr. Henry Cloud, sielkundige, skrywer van die boeke oor boundaries, skryf die volgende. Hy sê, ek is redelijk seker, God het traandruppels in die oë geskep vir 'n rede. Het is eintlik baie snaaks, trane kon seker op enige ander plek uitgekom het, maar hoekom die oë? Trane uit die neus maak sin, want as die neus iets kan doen, dan is het om te loop. Henry Cloud sê, hy kan dit nie bewys nie, maar het lyk vir hom, God het trane so geskep, dat het uit jou oë moet rol. Omdat jy so deur God geskape is, dat iemand jou in die oë moet kyk wanneer jy seer het en hartseer is, en jy hulle liefde kan ervaar deur jou trane heen. Een koneksie in gebrokenheid. En miskien net het God in sy oneindige wysheid toegelaat, dat ons huil, sodat iemand anders met ons oog tot oog kontak kan maak, wanneer ons breek. So gepraat van trane. Ek was bevoorreg in 2008 om my pa saam te kon neem op ons eerste Israel toer saam met Witfontein. Op 'n plekkie met die naam Mensa Christi, wat letterlik beteken vertaal tafel van Christus, daar langs die See van Galilea, waarskynlik daar waar Jesus vir Petrus en die ander disippels 'n strandontbytjie aangeslaan het, soos ons lees hier in Johannes 21, het ons 'n onvergeetlike nagmaal geleentheid gevier. Na die nagmaal het ons elkeen geleentheid gehad om net ons voete in die water van die See van Galilea te sit en elkeen besig met sy eie gedagtes te wees. Ek en my pa het langs mekaar gestaan en oor die binnelandse meer uitgekyk. Hy was stil, ek was stil. Ek het nog altyd my pa as hierdie sterk man ervaar wat altyd in beheer is. Die volgende oomblik het sy stem gebreek. Ek het gekyk en trane het oor sy wange gerol toe hy probeer beskryf wat sy ontmoeting hy met die Here Jesus tydens die nagmaal gehad het en op daardie spesifieke oomblik, op daardie spesifieke plek. Nodeloos om te sê, dit was die lekkerste wat ek nog saam met my pa kon huil, om daardie spesiale oomblik met hom te kon deel, om so met hom koneksie te maak, so met my pa kontak te kon maak, saam met die Here. Jy sien ons beïndruk mense met ons sterkpunte, maar ons maak kontak met mense op 'n dieper vlak, wanneer ons saam breek voor die Here. So as jy my vra, Jimmy, is jy bereid om te bid, breek my? Moet ek vir jou onomwonde vandag sê, ek twyfel sterk of ek bereid is om dit te bid, maar ek weet ek moet. Ek dink nie daar is veel van julle wat nou hier luister wat bereid sal wees om hierdie waaghalsige gebed te bid nie. As ons met tyd net kon weet wat ons vandag weet en wat God vir ons wys aan die ander kant van daardie gebroke oomblik.
en net om jou beter te laat voel, een gebroken oomblik is nie net een moment nie, maar het is een voortdurende breekproces, om jou te breek van jou eie sondigheid en een aanhou om jou te leer om hom op hom te vertrouwen. Onthou altyd, die lewe se grootste gebrokenheid lei dikwels tot die lewe en God se grootste seëninge. Petrus wat gesê het, ek sal u nooit in die steek laat nie, of u verlaat nie, en u nooit verraai nie, het Jesus 3 keer verloon. Dis die lewe van Petrus om te wys wat gebrokenheid is. Die 3de keer kyk Jesus Petrus in die oë, terwyl Petrus hoog en laag sweer dat hy Jesus nie ken nie. En in daardie oomblik het Petrus gebreek. Petrus is nadat Jesus hom vergewe het, na die kruisiging en opstanding uit die dood, gekies deur God juis om die gasprediker te wees daardie eerste Pinksterdag met die uitstorting van die Heilige Gees. En 3000 mense gee daardie dag hulle lewens vir die Here daar en dan. 'N gebroke Petrus word vir die Here die grootste seën. Nou hoor mooi, 'n gebroke Petrus word vir die Here die grootste seën. Hulle wat God gebruik om die grootste God goed te doen, is soms hulle wat die diepste gebreek is, want God mors nooit ooit 'n seer nie. Daar is baie van julle wat nie gebreek wil word nie, en jy wil nie hierdie gebed bid nie. Dis ook goed. Jy hoef dit nie te bid om 'n volgeling van Jesus te wees nie. Daar is ook baie van julle wat hierdie preek beter as ek kan preek, want jy is in die middel van 'n gebroke oomblik in jou lewe. Ander van julle is op pad na die punt dat jy gaan breek en alles rondom jou gaan verkrummel en jy spook naarstiglik om alles by mekaar te hou. En kan ek vir jou sê, val en breek, breek voor die Here en bid, Here, ek het u nodig, ek het u mense nodig, ek het die Heilige Gees nodig. Die lewe gee as ware die geskrewe waarborg vir jou en my reaksie. Of jy hardloop na die Here toe, of jy gaan weg hardloop van die Here af. Goeie raad, breek en wees ten volle afhanklik van die Here en laat God toe om jou heel te maak. Hierdie is nie die gevorderde kursus in Christen wees nie, dis die beginnerskursus vir Christen wees 101. Dis nie bedoel vir monnike, nonne en sendelinge nie. Dit gaan oor my wat na die Here toe kom en vra, Here, hier is ek. Breek my sonde, breek my van my, sodat ek u volledig kan dien, Here Jesus, met alles. Ek gee volledig oor aan u. Die evangelie is die uitnodiging om te kom en te kom sterf, te sterf aan jouself sodat Jesus deur jou kan lewe. Wanneer ek bid breek my, beteken dit nie ek vra vir die Here verpletter my nie. Maar ek vra vir die Here, Here help my om by myself te kom, breek die my en myself af, sodat my lewe nie oor my gaan nie, maar oor u. Want jy sien toe die prostituut van vroeër haar nardus olievles oopbreek, het sy alles uitgegiet op Jesus as simbool van ek gee aan u my hele lewe gebroke en uitgegiet. Toe Jesus se liggaam gebreek is, is dit gebreek vir jou en vir my en sy bloed is uitgegiet, sodat ons sondes vergewe kan word. En Jesus het gesê, doen dit tot my gedagtenis. Is dit iets wat ons kan voortsit om ook gebreek te kan word en uitgegiet te kan word, sodat ons die Here Jesus met ons hele hart kan dien? Ja, baie van ons is nie ten volle volgelinge van Jesus nie, maar gedeeltelike volgelinge van Jesus. Ons doen dit wanneer het ons welgeval en wanneer het ons pas, dan is ons kinders van die Here. Wanneer jy jouself op enige punt vind dat jy gedeeltelik, net gedeeltelik oorgegee is aan Jesus, laat ek jou vandag aanraai om hierdie gevaarlike en hierdie waaghalsige gebed te oorweeg om te bid. God, breek my, sodat ek volledig van U afhanklik kan wees. Wat dit ook al sal vra, God, breek my. Ek wil U leer ken en ek wil U vertrou met alles in my, sodat ek U getrou kan dien en doen wat dit ook al vra. Breek my, sodat ek U kan ken. Amen. Kom ons bid saam. Here, wys vandag daardie iets in my lewe waar U my lewe deursoek en my hart getoets het.
Wijs vir my dit wat my nou ongemakkelijk maak, Here, en laat my bid, breek my van dit, Here, wat U aan my nou gewys het. Breek my van dit wat my ongemakkelijk maak. Breek my van my trots. Breek my van my woede. Breek my van my selfgenoegsaamheid. Breek my van my begeertes en liste. Breek my van my ongeduld. Here, wat lê aan die ander kant van hierdie gebrokenheid? Hoe wil U my dan sien? Here, want die lewe se grootste gebrokenheid lei dikwels tot U grootste seëninge. Here, breek my sodat ek U seën kan beleef. Here, U weet waar U my moet breek sodat ek nie uitmis op U seën nie. Dalk wil U hê dat ons dit moet bid sonder enige kwalifikasies vandag, Here. Breek my waar ook al U wil. Want sonder Christus is ons in elk geval reeds gebroke in 'n gebroke wêreld. Mag ons elkeen die geloof en moed hê om te bid, Here, breek my oop. Breek ons allemaal tot by die punt waar ons weet, ons het niks om aan vast te hou nie, behalwe aan U. Om dan te besef, U is al wat ons toe nog al die tyd en nodig gehad het van die begin af. Mag elkeen wat gebreek is aan die ander kant van gebrokenheid, onuitsprekelike seëninge beleef. Dankie, Here Jesus, dat U liggaam gebreek is vir my en elkeen van ons, en dat U bloed uitgegiet is vir my en elkeen van ons se sondes. En mag ons weet, sonder U, o Here Jesus, is ons alreeds gebroke. So baie van ons erken, ons is reeds gebreek in hierdie oomblik, en dit is waarom ons vandag hier by U is. Maak ons heel. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here, ons Verlosser. Amen. Baie dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het. Dankie dat jy 'n hele reeks saam met ons gekuier het oor 6 weke heen oor waaghalsige, gevaarlike gebede. Ons dink aan almal wat baie siek is in hierdie tyd, oralste oor hoor ons van mense ook in Witfontein wat positief getoets word en in self-isolasie is. Bly asseblief veilig. Vir julle wat diep geraak is deur die dood van geliefdes in die afgelope tyd, juis aan COVID, ons dra julle in die gebede en ja, daar waar julle gebroke is, mag julle die Here se teenwoordigheid beleef en mag julle ook uitbring by die seën van innerlike vrede op julle pad vorentoe. Ontvang dan ook dat die seën van die Here en gaan in sy vrede in hierdie dag. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal ook met jou wees en bly. Amen.